Die week in Perrekracht vergelijk ek en Jeannette twee veteranen in die 7 sitplek Sportnet segment. Die splinternieuwe Land Rover Defender en Toyota's Land Cruiser Prado. Wie gaan op die ou einde koning kraai? Die is Perrekracht. Sonskyn dag. Jeannette, welkom bij een redelijke water sopnat Jerrytech. Twee buksies hier achter ons. Wat die reën kan anders? Absoluut. Feite. Hierdie keer het ek met meer geld gekom. Ach nee man, wel, omdat jy dit nou gedoen het, gaan ek die Prado kies vandag. Okay, so jy vat die Prado. Terwyl ek gaan my geld optel, dan vat jy dan nou maar die Prado. Ek sal die Land Rover vat. Maar dis reg. Ek gaan jou weer wen. Maar hierdie keer het jy die Toyota. Nee, dit gaan nie oor wen en verloor vandag nie. Dit is appels met appels vergelyk. Verstaan jy? 'N blou appel en 'n goue appel en 'n stukkende sambreel. Maar dit is okay. Dis reg. Maar kan ons asseblief uit die reën uitkom? Nou toe, kom ons gaan. Dis reg. In die groot 7 sitplek Sportnet segment is twee van die mededingers Land Rover se Defender en Toyota se Prado. Albei het onlangs groot hernuwings deurgegaan. Die Prado kry 'n splinternuwe 2.8 engine met 'n 6-spoed outo en die Defender is geheel en al 'n splinternuwe voertuig. Hallo julle. Ek het die Land Rover Defender. Ek het hom nie gekies nie, ek het hom gekry, want toe my geld op die grond val, toe sê Jeannette sy vat die Prado, maar ek is heeltemal reg daarmee. Hierdie is Land Rover se lang verwagte splinternuwe Defender. D240, soos diesel 240 perrekrag of in Suid-Afrika se taal 177 kilowatts. Die kar lyk fantasties. Hier is sulke traplaatjies hierboop waar 'n mens kan staan as jy 'n dakrak het en jy moet goed daar boop laai. Afhangende van wat se pakkette 'n mens bestel, is daar sulke reddingshakke wat hulle vir jou hier voor in die buffer sit. As 'n mens vaszit, is dit lekker sterk monteringspunte vir sleeptoue. As ons hier omkom, die spesifieke Defender het die 18 duim wiel op, so dis die kleinste wiel opsie met spesiale off-road bande, nog 'n beter ding. Baie sulke sportnutse kom uit. Dan het hulle padbande op, wat as jy die oomblik wat jy in die veld ry, dan help het jou eintlik niks. So dis fantasties, lekker groot spieeltjies. Ek het al met so Defender my karavaan gesleep, en mens kan mooi alles sien wat achter jou aan die gang is. Hierdie ontwerp elemente hierso, daar is ook 'n pakket wat 'n mens kan bestel, as ek nie mis het nie, is dit die Explorer Pack. Dan is daar sulke boksies waar mense noodhulpkussie so goed kan pak hier aan die kant. En hier aan die agterkant iets wat nog altyd uniek is aan Defender. Sy spaarwiel op die agterdeksel met die Defender embleem en die deur maak sywaarts oop. As ons die agter oopmaak, werklik 'n sterk deur, lekker groot kattebak, harde plastieke oral om die kattebak en die voertuig te beskerm. Maak nie saak wat jy daar agter inlaai nie, die kar is reg. Hierdie voertuig het 'n sleepstang wat kan uitvou. Die Defender se sleepkapasiteit is 3.5 ton. Dis regtig sterk. Ek sal in die binneruimte sal ek vir julle wys as 'n mens sleep. Daar's verskriklike slim tegnologie in die inligtingstelsel waar jy vir hom sê wat jy sleep en hoe lank hy is en hoe jy hom moet meet. Maar dit lyk fantasties.
kyk verby, het die reën spesiaal weggebly. Voel tog, ek wonder hoe dit met Brendan gegaan. Val en Janet. Hier is ons nou by die opgeknapte Land Cruiser Prado. Eerste, 'n lekker agressieve voorrooster, so ek hou nogal daarvan. En natuurlijk hierdie lekker ligte ook, LED ligte, spesifiek met hierdie VXL model wat jy dan ook kry. Van die sy-aansig, het ek nie veel te sê nie, maar kom ons gaan kyk agter. Ek is mal oor die manier hoe die agterkant gevorm is. Lekker agressief, ek hou ook van die ligte. En dan is ek mal oor die feit dat het lekker moeiteloos is. Maak hom lekker oop. Die deur is nie te swaar nie. En natuurlijk, nou is die derde rij sitplekke ook op. Ons gaan net een bietjie kyk hoe lyk het as die span daar agterin klim. Dit die groot ding wat vir my uitstaan van die nuwe Prado, is die feit dat daar klomp ekstra dinge is, saam met die engine natuurlijk kry jy beter brandstofverbruik. Nou ek weet, Brendan sal my natuurlijk nou weer 'n harde tyd gee hieroor. Van die amptelike syfer wat jy nou kan kry van hierdie turbo diesel engine is so 7.9 liter per 100. My verbruik was 10.1 op pad hiernatoe, so hoe sê dit massagies. Maar verder natuurlijk jou rijmodus wat jy nou kry, het jy nie voorheen gekry nie. Jy kan bijvoorbeeld om nou sit in sport plus of in comfort en eco, so dis 'n pluspunt ook. En natuurlijk met sy veldry vermoë kan hierdie Prado klim waar Bobby Jaan 'n keer nodig het. Soos met die exterieur van die kar, het Land Rover die interieur uit die veld uitgeslaan. So hier's elektriese vensters, jou spoedkontroles en jou volumekontroles is op die stuurwiel. Twee bekerhouers, hierso verskillende groottes. Hierdie middelkonsole, dit is 'n optionele ekstra, jy kan dit 'n yskassie maak. Hier is laaiproppe en kragproppies. Nog 'n ding wat baie slim is, as jy die sonskerm oopmaak, hier's een in die middel ook. Dis fantastiese funksie. En dan kom ons by een van Land Rover spesifiek se unieke funksies op die oomblik wat fantasties werk is. As 'n mens nie mooi kan sien deur jou spieeltjie, jy sleep iets of daar staan iets agter die kar, dan flip jy net hierdie lievertjie en hierdie hele spieeltjie word 'n kamera wat vir jou presies wys wat agter die kar aan die gang is. Hier naby die spieeltjie 'n kassie waar jy jou brille of sonbrille kan bære. Hierdie inligtingstelsel Land Rover, die splinter nuwe sagte ware wat hulle opgesit het wat regtig fantasties werk en klomp funksies in het, sowel as Android Auto en Apple CarPlay. Die Defender is 'n gekoppelde kar. So hy self het 'n SIM-kaart in. Hy laai updates af oor die lig. Die panoramiese sondak maak het lekker lig hier binne. Dis fantasties voor. Maar ek dink dis weer eens tyd om die span hier agter in te laai en te kyk hoe breed is dit werklik. Hier agter in die Defender is dit net so groot fees. Hierdie Defender spesifiek het 3 sone klimaatbeheer. Hier is 'n magdom USB poorte. Hier is 12 volt laaiproppies. Die beenruimte is regtig groot. Kopruimte is huge. Hierdie is 'n ernstige 4x4, so hy's lekker sterk. Handvatsels vir 4x4. 3 sitplekke hier agter. Hier is Isofix monteringspunte. Sou jy karstoeltjies wou vasmaak en as jy net 2 mense hier agter sit, 'n middelste armleuning met 2 bekerhouertjies. Ek dink dis tyd om die span in te laai en te kyk hoe pas hom. Ek kan nie uitklim nie. Los daai nie sjou. Hoe kan ek nie uitklim nie? Help. Rooi nog. Help. Hoe ver ken jy uit te my? Ek dink die lok is aan. Oh. Maar is reg, is droog hier binnen, so ek gaan nou maar net hier sit. Sit jy lekker hier? Ek doen. Ja, skuif bietjie op, kom ek voor. Okay. Maar nou sit ek in die middel. Waar is daai mini mens lorika? Want dis lekker. Nee, hierdie is fantasties. Dit is daai. Ek weet nie Kaap toe ry so nie. Maar hierdie keer is my hand nie op jou been nie. Wel, dis 'n jammerte. Maar dis Alright. Jy gaan nou, gaan jy vas sit. Nou kan jy nie uitklim nie. Ons kan nie uitklim nou nie. Probeer. Dan ons sê jy vir ons ook maak die kiddie locks aan. Is jou kiddie ook ook aan? Okay. Ons reg, ek gaan nou net die droog mens loop dan weer. Philip, sê jy vir ons ook maak asseblief. Nou kom ons gaan kyk 'n bietjie die binneruim van die Prado. Hier's regtig 'n klomp goed wat jou lewe vir jou baie makliker gaan maak.
Maar ons weet natuurlijk die Prado, een ding wat hom fenomenaal maak, is sy veldry vermoë. So wat nou lekker is, jy kan nou letterlijk van hoë strek en laag strek met die draai van een knoppie gaan, so dit maak het lekker. Die ander lekker ding ook is al die knoppies en dinge wat hier is, onder andere die MTS wat staan vir een multiterrein systeem. So dit maak het vir jou moontlik om te kies, as jy bijvoorbeeld sand, aandurf of modder, selfs rowwe klippe, en die systeem besluit basis vir jou, wat se stellings jy moet gebruik. En dan natuurlijk, dis lekker luxe uitgelê. Hierdie nieuwe is raakskerm, dis 'n 9 duim. Die vorige raakskerm was 8 duim. Maar wat nou lekker is van die nieuwe multimedia systeem, is jy het nou bijvoorbeeld Apple CarPlay en Android Auto wat deel is van hierdie model. Nou, een ding waarvan ek baie hou, is hierdie verkoelingskussie. Hier is nou reeds lekker koue water hier in die kussie. Nie dat ons het vandag in hierdie weer gaan nodig heen nie. Maar die Prado is regtig luxe uitgelê. Miskien konservatief aan die een kant as jy nou vergelyk met die Defender, maar hier is klomp klein goedjies, soos hier is bijvoorbeeld een knoppie wat vir jou gaan help met verskillende kamera hoeke, vooral wanneer jy 4x4 om seker te maak, jy nie die paaltjies slaan wat jy een verskoning voor gaan kry nie. Nou iets wat wel vir my bietjie kort is genoeg laaipunte. Jy het nou wel hier 'n 12 volt 120 en dan 'n USB poort. Daar is laaipunte aan die achterkant ook en heel achter ook, maar in vergelyking met die Defender het tonne. Kyk, mens raak daarom lekker bederf, want een ding wat ek ook van hou is die feit dat die voorste sitplekke elektronies verstelbaar is. En dan die lekker ding met hierdie model is hy het geheuestelsels. So met die druk van 'n knoppie druk ek 1, dis my verstelling, en as my man dan inklim, dan druk hy nummer 2. Die ander ding ook, 'n ryposisie is vir my geweldig belangrik, en die lekker ding is, jy kan die stuur, kan jy elektronies stel, so hoog en so laag soos wat jy hom wil hê, en wat vir jou gemakkelijk is, vir alles jy 4x4. En dan om die luxeheid lekker af te rond, het jy ook 'n lieflike sondakkie, op 'n lekker warm dag, man, wind in jou hare, en is dit heeltyd speeltyd, vooral as jy gaan 4x4. So ek dink die binnenruim, man, ja. Nou toe, kom ons kuier bietjie in die tweede ry sitplekke. Kyk net die lekker beenspasie wat jy hier het. Dis fantasties, man. Jy het jou verhitte sitplekke en verkoelingsstelsel vir die voorste ry sitplekke en vir die tweede ry sitplekke. En hier is al die controles daarvoor. So dit is regtig baie gemaklik. En hier het jy 'n lekker skeiding tussen die twee, maar ook bekerhouers of dan bottelhouers, hoe jy dit ook al verkies. En is regtig gemaklike sitplekke. Maar wat ek nou graag wil weet is hoe veel spasie is daar vir die agterste ry, veral as jy nou die span daar inlaai, maar ook as ons die span hier inlaai. Kom ons gaan kyk. Nee. Wat gaan nou aan? Nee, jongen. Okay, kan ek wacht op jou? Baie dankie. Okay. Jy sit, skel hem hier. Ek is eerste. Hoe reed jylle my haar rekkie? Ja, nee, kyk, woes. Kyk die lekker spasie julle, het is heerlik. Het is heel lekker, jy het nie gejok nie. Ek jok nooit nie, man. Maar kom ons kyk hoe lyk het achter. Lekker. Die speelgrond waar ons in die episode die twee se veldry vermoë op die proef stel, is die eenderoute by Geritech, wes van Pretoria. In die blou hoek teen 1.312 miljoen veg die Defender met 177 kW, 430 Nm wringkrag en 'n topspoed van 188 km/h. In die goue hoek teen 1.127 miljoen veg die Prado met 150 kW, 500 Nm wringkrag en 'n topspoed van 175 km/h. So, Jeanette, dit het net lang genoeg opgehou reën dat ons hierdie twee monsters gou-gou bietjie hier na die 4x4 baan toe kan bring in 'n draaitjie te ry en kyk wat gaan vir wat. Ek weet verseker, ek gaan nou kyk wees in die Defender. Hoe voel jou gemoed oor die Prado? Ek weet ook verseker dat hierdie Prado is absoluut daartoe in staat om enigiets aan te durf. So, nee wat? Ek dink ons gaan dit moeiteloos kan doen. Kom ons kyk, dit het verskriklik gereën, so ek is versigtig, ek gaan nie deur vreeslike water ry nie. So kom ons kyk maar hoe ver kom ons. Duidelik was my selfvertroue in die Defender beter as my vermoë en ek val toe sommer dadelik in die eerste hindernis vas. Jeanette het my ook nie daarvan laat vergeet nie. Nou verstaan jy hoekom jy voor moes ry? Ek gaan net gou-gou my rekenaartjies probeer uitfigure en die ding net gou-gou in modder sit. Gee my net 'n oombliekie.
Kom ons probeer weer. Jeanette, ek dink hier het 'n mens bietjie momentum nodig hoor, beslis. Met hom nie te stadig vat nie, ek is deur. Jy kan maar kom. Alright, ons is nou in mud and sand. Let's see what happens. Excuse toch, ek wil net gauw iets sê. Tjuf, tjaf, en die produ is deur, met sy padbande, sonder raised suspensions en. So, sien, jy het niks gehad om oor te kom hier nie. Jy sien, duidelik nie, en dis waar hy multi-terrein systeem inkom. Ek het my program nou teruggesit en automaties laat hy homself probeer uitfigure. Ek is wel nog steeds in laastrek, en ek het my vering gelig na sy hoogste posisie toe. Maar hier is net so 'n ou heuweltjie vir ons, maar kyk, ek dink die Land Rover gaan glad nie 'n probleem hê met dit nie. Ek dink dit gaan ons lag klim. Kom ons kyk. Ja nee, wat. Dit is soms sweet te steel van 'n babetjie. Jy kan maar kom, Jeanette. Sy man. Absoluut moeiteloos. Ek het 'n stadige kruip dingetjie hierso met sulke kruisas situasie, so ek gaan net stadig hier op kruip. Geen probleme nie. Ek gaan nou self my kruipfunksie opsit en dan kyk hoe gaan dit. Wanneer wag? Dit klink nie lekker nie. Gebruik jy nou daai MTS crawl funksie? Ek het, maar hy maak sulke snaakse onaardse geluide, so ek gaan nou net gou eers probeer om dit nie te doen nie. Ek dink jy MTS crawl gebruik jy brieke ook en dis wat daai geluide maak. Tjuf. Tjaf, meliepap. Is jy reg om voort te gaan? Kom ons doen hom. Ek gaan nou hierdie krolfunksie uitprobeer. Ek het ook een. Kom, ek doen myne ook. Myne werk op die spoedkontrole waar jy die spoed stel. So kom ons kyk of ek myne ook kan gebruik. So ek het nou glad nie my voet op die pedaal nie en ek laat die kar nou sy eie werk doen, maar nou kan mens nogal hoor hoe die remme werk. Maar heel moeiteloos. Jerritic is elke motormens se droom speelgrond. Ek wil vir die span wys hoe maklik die voertuie kinderspeletjies maak van 'n 35% helling. Die een styler is vir 'n rede gesluit en al lyk dit mak op kamera, hang mens letterlik in die gordels op pad af. Eerste op my nie so lekker lys, ek is nie mal oor die voorkoms van die Prado nie. Tweede op my nie so lekker lys, alhoewel hierdie krolfunksie fantasties is, maak hy nogal redelike geraas wanneer jy hom gebruik. Derde op my nie so lekker lys, is die kamera systeem, alhoewel het fantasties is wanneer jy 4x4, is dit nie hoë definisie nie. Eerst op my nie so lekker lys, die Defender het all-terrain bande op, great vir veldry, maar op die pad raak dit lomp en raserig. Tweede op my nie so lekker lys, die kalibrasie van die versneller en die rempedaal is te sensitief. Derde op my nie... Peer, Lorica? Jylle sit die shot hoor. Sorry jylle. Soos ons gesê, derde op my nie so lekker lys. Die prop vir 'n sleepwa karavaan is nou 'n nuwe tipe 13-punt prop. Ek dink ons werk nog op 'n 9-punt in Suid-Afrika, so 'n mens het 'n koppelaar, aanpasser, adapter, McGaffer hier nodig. Ons kyk nou eers of ek hier kan opklim sonder om my nek te breek. Wat is dit? Voel toch, die ouderdom is 'n moeilike ding. Dikheid. Dit is meer van 'n probleem as die ouderdom. Jeanette,
Wat denk jy? Oh, fantastische dag. Ek sê vir jou, ek het oorspronkelijk gesê, die Prado is nou nie so mooi soos die Defender nie, en ek dink dit gaan eindelijk maar van verbruik af, maar ek sê vir jou, hierdie 4x4 baan wat ons nou aangedurf het, hy staan vir niks terug nie, die multiterrein systeem, fantastisch. Ek gaan nie heeldemaal met jou saamstem nie, die Prado is dalk conservatief mooi, en die Defender is nieuwe mooi. So die Prado is vir my een mooi product. Die verskille tussen die voertuie in die 4x4 gebied, ek sal strei dat die Land Rover het ook bietjie makkeliker maak, maar jou Prado ook, die nieuwe interieur, die nieuwe engine, het is regtig fantastische karre. Kyk, een bakkie, een Foutan Tanlund double cab wat de trok trek. Oké, okay, maar wat ek wou sê is, die Prado het een fantastische krolfunksie, so met hierdie hellings, ek bedoel, die een helling is 35 grade, ek het letterlijk die knopje gedruk, dit was net my hande op die stuur, niks gedoen met die pedale nie, en sy is moeiteloos daai. En ons gaan nie op een afsluiting of een conclusie hier kom, anders as die albei producte is pyk nie. Maar weet jy wat sal nou pyk wees? Koffie! Beslis. Kom. Maar jy moet my eers afhelp. Oeh! Okay. Jeanette, het is lekker om een beetje droog te wees, ja, en uit die reen uit te kom. Ons lyk jy soos natdoeners nie. My skoene is nog een beetje nat, maar het is gedoen en gedaan, en ons is veilig hier. Daar was so 7 meter se reen wat geval het in 2 dae. Daar is, my vellies, die skade lê nog hier, hulle is nog een beetje nat, my kouse sloef nog so 'n bietjie rond in my skoen. Nou in die reen weet ons gaan het alles oor veiligheid, en ek moet sê, vooral in die Kaap, ja, sodra het begin reen, kyk, dan kan niemand rij nie. Net in die Kaap nie, hierbo het ons die selle probleem hoor. As die druppels val, dan is het chaos. Daar is een nieuwe veldtocht, wel, dit is eigenlijk nie een nieuwe veldtocht, jy kom al van 2017 af, waar hulle kyk vir veiliger voertuie vir Afrika. Dit is eigenlijk het merk Cyfer Car for Africa. Ja, ja. En hulle het nou onlangs weer een toetsessie gehad, en daar was nogal verbasende resultate. Het jy die video's gesien? So die 3 voertuie wat hierdie jaar getoets is, was die Haval H1, GWM se Steed 5 en Renault se nuwe Kwid. Ja, en ek bedoel, jy luister na die Kwid en dink jy by jouself, een paar jaar terug het hy nogal redelik opdraande gekry, ja, met ja, hierdie resultate, maar hy het nou 2 sterre gekry. Twee sterre gekry nou, ek was baie verbaas deur die Haval H1. Ek het was nie oortuig dat die H1 goed sou doen nie, hy het ook 2 sterre gekry, maar dan die Steed. Hoorie, die video, dit is nogal skokkend, as jy sien waar die hy gegaan het en waar hy voorwiel opeindig, dan besef jy, nee wat, ek wil nie in die voertuig wees nie. Ons het nou 3 voertuie, wat Suid-Afrikaanse voertuie wat hier te koop was, wat gekoop is en getoets is onder die program, wat 0 sterre kry. Die een is nie meer op die markt nie, die Chery QQ3. Ons kry hom nie meer in Suid-Afrika nie. En Nissan se hardbody, laas jaar. Hy was verlede jaar, hy het ook 0 sterre gekry. Albei, die bakwerk knak, die dak, die stuurwiel. Oh, die stuurwiel kom in en slak mense, oh, dit is absoluut verskriklik. Maar, soos die AA klem sit, dit is onaanvaarbaar, een mens moet weet daarvan, een mens moet weet hoe veilig jou kar is, een mens moet dit deel van jou koop besluit maak. Absoluut. Om een veiliger kar te koop. Maar hulle sê, ons goedkoop is dierkoop. Maar, het ons nie sag geword nie? Het in wat opsig? Het ons moderne mens nie sag geword nie? Wat was jou eerste kar? Golf CTI. Oh, maar Golf 1. My stiefma het een CTI gehad. Nou, een Golf 1, ek het een Golf 1 gehad, een Chico, 1.4i, dit is die vinnigste golf op aarde. Toe ons nog in die Kaap geblei het. En toe my vrou swanger word, verkoop ek hom. Toe koop ek een Golf 4, wat ABS en airbags en al sulke goed het.
Maar ons het in sulke karre gery. Wat het ons ouers gedoen in Vollas? Okay, ek dink 'n Volla was moontlik van gietyster gemaak. So as jy 'n ongeluk was, was dit jammer vir die ander persoon. Ag, en dan dink ek aan my ma se ou GTS-ie, se mini GTS. 1974. Jy sien karre word is veiliger, maar hulle word groter en groter en groter totdat hulle so groot word soos waarmee ons nou gery het. En raai net hoeveel sterre het die Defender en die Prado? 5 albei. Albei sal 5 sterre kry. So, gelukkig was ons nou veilig en ons is nou droog. Maar jy wil nou seker terug gaan Kaap toe. Ja, dankie hoor. Dit was lekker om jou hier te hê. Ek sal beter weer bestel. Ek sal vir Lorika sê, as sy nou die program begin beplan oor 'n maand, moet sy net sonskyn weer bestel. Dan sal dit beter werk, maar dit was lekker. Regisseur Peer? Hey Brennan, hoe gaan het met jou? Jy soek? Ja, asseblief, dankie. Welkom. Dankie, speel goed. Ja, dankie. Oorie, ons sekuriteitsstelsel het iets baie interessant opgeneem. Is ons toetskarre? Dis ons toetskarre. Kyk gou hier en sê vir my, wat denk jy van hier? Wat is dit? Kyk mooi. Pause gou. Zoom in. Ja, gezoom. Kan jy dit enhance? Nee man, jy kan nie footage enhance. Maar die FBI kan dit. Nee. Dis Netflix wat hulle dit. Ek beloof jou. Dis die ou van die Amarok. Dis die ou. Wat maar, het jy iemand die Helen gemaak vir ons? Wat gaan aan hier? En wat is die ekkie? En wat is hy besig om te doen? Wat doen hy daar? Hy was by al twee karre se agterdeure. So al wat dit dis hy wat die child locks aangesit het. En toe kon hulle uit die karre klim. Toe kon ons uit die karre klim. Maar hoekom? Hoekom die child locks? As hy in die karre kon inkom, ek dink hy probeer ons program saboteer. Ons moet uitkyk, ons moet uitkyk vir hom, ons moet versigtig wees, al wat ek kan sê. Wie is hy?